Elektriese velde is die volgende gedeelte van elektrostatica waaroor ons praat. So basically what the electric field comes down to is you are no longer looking at the force between two charges. You are looking at a charge and saying that because of that charge, there is a field around it that has electrostatic or electrostatic field there. Okay, so ons gaan nie meer sê hier is 'n puntlading, hier is 'n puntlading, wat is die krag tussen hulle twee nie? Ons gaan 'n punt neersit en sê omdat daai sweer of daai voorwerp gelaai is, beteken dit rondom hom is daar 'n elektriese veld. So an electric field is a regional space in which a charged object will experience an electrostatic force. Kyk mooi, daar is nie nou nog 'n voorwerp daarin nie, maar as ons 'n voorwerp daarin sou sit, sou dit 'n krag ervaar. Okay, dis belangrik dat julle die verskil tussen die twee sien, want hierdie ene is nie krag nie. Ons meet hom nie in krag nie. Ons sal nou maar uitkom by die formule wat ons hierso gebruik en julle sal sien sy teken is nie meer hoofletter F nie. We always use a capital letter F for force. We now use a capital letter E for electric field strength. So it's almost like saying that area has the potential to exert a force on another charged object, but there is no other object yet. It just has that field around it. Okay, goed. Wie weet wat is 'n implikasie daarvan wat ons baie sien? Wel nie eintlik meer nie, maar ons het dit op die stadium baie gesien. So there was a time when we had wires like this, electric wires lying like that, then they interfere with one another. So omdat hulle 'n veld rondom dit het en daar's 'n elektriese veld rondom dit, kan hulle met mekaar interfereer. When we still had televisions, that was old, and we started getting cell phones, then when you got a message, I don't know if you guys can remember this, then the television screen flashed. Ek is nie so oud, die tegnologie het baie vinnig ontwikkel. Dan het die televisie skerm so bietjie weggefade en dan weer teruggekom. That was because of interference. So the signals interfered with the electrostatic fields. Dis baie cool. In geval. Okay, goed. Dit is baie belangrik die rigting van die elektriese veldlyn. At a point is the direction in which a positive point charge would accelerate or move if it was placed there. Once again, daar is nie 'n positiewe lading daar nie noodwendig nie. Maar as jy 'n positiewe lading daar sou sit, sou dit weggestoot word of sou dit nader getrek word? Okay. So you're still looking at like charges repel and opposite charges attract, but there is no other charge, but we have to have a rule for the direction of the electrostatic fields or the electric fields. And that's the rule that we use. We assume that we are putting a positive point charge in there, and in which direction would it move? Gaan vir julle meer sin maak wanneer ons daarby uitkom. Okay, hierdie is baie belangrik en hulle kan dit vir jou vra. Elektriese veldlyne, dis op bladsy 277 onderaan. Dis 'n denkbeeldige voorstelling van 'n elektriese veld. Very important. You will not put a little charged object here on the table and suddenly we start seeing the electric fields around it. It's imaginary. What's another example of imaginary lines? Magnetiese lyne, né? Onthou julle het dit laas jaar gedoen en toe skryf ons nooit daaroor eksamen nie want toe verander die syllabus, né? Magnetiese veldlyne is ook imaginêr. Dit is ook nie regtig nie. Okay. Goed. They never cross or touch each other. Hoekom is dit? Want like charges repel. So hulle kan nie aan mekaar vat nie. They start and end perpendicular to the surface of the charged object. And around a charged object or point charge indicate a strong field when they are close together. Met ander woorde, dan trek jy die lyntjies naby aan mekaar en die teenoorgestelde as dit 'n swak veld is. Maar julle gaan nou sien, dit raak makliker as ek vir julle die prentjies begin wys. Dan gaan ek terug verwys na hierdie slide toe om vir julle te wys hoe ons dit teken. Okay. Baie belangrik, graad 11. Dis is wanneer hulle vir jou vra om 'n vektordiagram te teken. They are going to give you charges and you have to go draw it in. En onthou dan gaan jy punte kry dat jy hierdie goeters, obviously gaan jy nie 'n punt kry daarvoor dat jy 'n imaginary line geteken het nie, maar jy gaan 'n punt kry daarvoor dat hy loodreg is op die oppervlakte. Jy gaan 'n punt kry daarvoor dat jy weet hy is sterker waar hulle nader is aan mekaar en dat die rigting van jou pyltjies reg is ensovoorts. Okay. Goed. So,
I almost want to say, if you zoom in, let's start with the basics. If you zoom in, you will see that all of these lines are perpendicular to the surface. Dit is 'n moeilike konsep om te verstaan, maar as jy soos ek wil amper gaan sê gaan kyk na een vir een van die lyne, is hulle almal loodreg geteken. Ons teken hulle nie skuins van die voorwerp af nie. Another important thing to note is that they never cross one another. Sien julle dit? So hulle gaan nie vir mekaar oorkruis nie. By hierdie is dit nog maklik. Wanneer ons twee insit, raak dit 'n bietjie meer ingewikkeld. And if you're looking at the strength of the electric field, both of these have the same strength. Hoekom sê ek dit? Want die een het nie meer lyne as die ander een nie. Okay, maar wat ek bedoel is jy kan nie die lyn amper gaan sit ek op die grond. Jy kan nie die lyn skuins inteken nie en hy kan nie ene kruis nie. Do you guys see? This is no longer perpendicular, but if you go and look at that, that is perpendicular to the surface. Op daai stukkie. So jy teken hom reguit van die voorwerp af uit. Okay. Now let's look at the direction of the arrows. We said you draw in the direction of the field lines in the direction that a positive charge would move if we put a positive charge close to that. So met ander woorde, as ons gaan kyk na die eerste ene, net hierdie ding het 'n lading. Daai ding het 'n lading. Maar nou sê ons, omdat hy 'n lading het, dis 'n voorwerp wat gelaai is daar 'n elektriese veld rondom hom. En as ek 'n positiewe ding in daai elektriese veld sou sit, in watter rigting sou dit beweeg? Away. Why? Because like charges repel. And we know that that is a positive charge. In other words, we draw our arrowheads away. Okay, as ons kyk na die een langs aan, presies dieselfde storie, behalwe hy is negatief gelaai. So ons sê, daar is net een voorwerp, daar is nie twee voorwerpe nie, daar is net een voorwerp. But if I were to put a positive charge into that system, in which direction will it accelerate? It will move towards the negative charge because opposite charges attract. Okay, goed, dan beweeg ons aan na wanneer daar twee voorwerpe is. Now, this is true for all of the electrostatics that we have been doing so far. We just haven't been drawing them in. So ons het nog heeltyd gewerk met twee ladings, né? Of drie ladings. Daar is die heeltyd elektriese veldlyne nog gewees. Ons het hulle net nooit ingeteken nie. So ons is nog steeds besig. Imagine die som wat sê jy het 2 punt ladings P en Q met ladings van dit en so en so. En dan sal hulle net 'n vraag bysit en vir jou sê teken die elektriese veldlyne tussen punt P en punt Q. Okay. So let's go through that list again. Do you guys see that in neither one of the two pictures the lines ever cross? Sien julle dat hulle nêrens mekaar oorkruis nie? Okay? Ek gaan eers kyk na die een aan die linkerkant. The reason why those are bent away from one another is why? Yeah, they repel one another. In other words, they can't cross. Hulle kan nie mekaar oorkruis nie. Maar daai twee swere trek ook nie mekaar aan nie. So die elektriese veld tussen hulle twee gaan wegbuig van mekaar af. In effect, what happens here, maar hierdie is nou so 'n bietjie ekstra, is sê nou maar ons het hierso iets gaan insit, reg in die middel daarvan. Stem julle saam dat as ons die krag moet gaan uitwerk op daai ene, gaan hy nie 'n krag hê nie. Do you guys agree? Because the one will, let's say, pull it to the left, the other one will pull it to the right, and if those two forces are equal to one another, then they cancel out. So dis waarop dit gaan neerkom as ons later uitkom by kragte ook. Maar kom ons ignoreer dit eers. Okay, then let's look at the direction of the fields. It's easy to almost ignore the one and look at the other one. So kyk na die heel linkerkantste ene. Stem julle saam, dis 'n positiewe punt, met ander woorde my pyltjies wys weg. En dan dieselfde by die regterkantste ene. As julle moet sê, watter een van daai twee swere het die grootste lading? Yes, why the one on the left? It has more field lines. Sien julle dit? As jy gaan kyk na daai twee swere, sien julle dat die een aan die linkerkant het meer lyntjies wat uit hom uitkom. Do you guys see that? And we said more lines means higher field strength. So in other words, if that was to be a theoretical question, en ek sê
een van hulle het 'n lading van positief 6 coulomb en die ander een het 'n lading van positief 2 coulomb. Watse een sal positief 6 wees? Die een hier links, want sien julle hy het meer lyne wat uit hom uitkom. You guys see that? And then if we were to zoom in, you would still be able to see that the lines are drawn perpendicular from the surface. Okay. Graad 11, hierdie ene en die een langsom, wil ek amper vir julle gaan sê, is dit baie belangrik om net te leer. En ek gaan nou vir julle ene teken wat hierdie ene 'n minus is en daai ene 'n minus is. En dan teken julle hom vir julle in julle boeke and then you study them. He looks exactly the same as that one if they're both negatively charged, except the arrowheads are pointing towards the squares. Maar verder is hy presies dieselfde. Okay, but I'll draw that for you guys now. Kom ons praat gou oor die een aan die regterkant. Because those two are opposite charges, do you agree that they will attract one another? Okay? So dan moet jy net seker maak jou pyltjies wys in die rigting van die negatiewe sweer. Why are they pointing towards the negative swear? Because we are drawing it in the direction that a positive line would, a positive point would move. Yes, Francis. Dit is as jy hier gaan kyk, daai lyntjie is loodreg op daai oppervlakte. So hy kom nie so skuins uit die oppervlakte uit nie. Hy staan nie als wat nie trek al die lyne. Die lyn bly nie noodwendig reg uit nie. Maar hy begin loodreg op die oppervlakte. As jy dit reg trek, ja. Kyk, jy kan mos nou sê nou maar ek teken 'n lyn so. Nee man. Stem jy saam, daai is nie loodreg op die oppervlakte van die sirkel nie. Maar as ek hom so teken en dan uitbuig, al is die lyn nie 'n reguit lyn nie. Hy begin loodreg op die oppervlakte. Ek gaan nie met my gradeboog sit en meet of jou nou presies 90 grade is nie, maar mens kan duidelik sien, daai ene is fyn. Maar as ek hom so geteken het, dan was hy nie loodreg op die oppervlakte nie. En sien julle ook die lyne kruis nêrens nie. Maar gaan laat julle oefen om te teken, moenie worry nie. Okay. Looking at this one, weereens, hulle almal is loodreg op die oppervlakte. Sien julle al die pyltjies wat uit hierdie ene uitkom, wys weg van hom af. Nee? En al die pyltjies wat uit hierdie ene uitkom, wys na hom toe. But these arrows or these lines in between them are connected. En as ons nou verder aangegaan het, sou hierdie ene omgegaan het, en daai ene sou omgegaan het, en dan later sou hierdie lyne so ver van mekaar af geraak het, dat daar nie eintlik meer 'n elektriese veld rondom hulle is nie. Okay, but we don't draw to infinity. Nee, ons wys net dat ons weet, dit is die vorm van die veldlyne wat daar rondom dit is. Okay, let's quickly draw the other one, and then I think the bell is going to ring, so then we can start with the rest tomorrow, when I see you guys again tomorrow. Lekker! Okay, daar is so klein spasietjie langs die elektriese veld. Dingetjie. Sorry, ek teken nou nie baie mooi nie, maar dit is belangrik dat julle die idee kry. So because they are like charges, they will repel one another. In other words, the field lines between them won't connect. So jy moet nou net jou nou mooier gaan teken as myne. Soos dit, en dan die belangrike ding is, in watse rigting gaan die pyltjies wys? Na dit toe of weg van dit af? Towards.